Ek is hier by die prachtige bergvallei aftreenlandgoed in Pretoria. Ek glo ons elke mens het 'n bietjie stoep sit in hulle. En dan as jy 'n bietjie geselskap soek, hier is soveel mense wat op en af stap, wie jy kan nader hark en sê, van waar gaan sien. Dan onthou hier 'n koffiewinkel, hier 'n restaurant. Hier is 'n wassery, hier is 'n haarsalon, hier is 'n skoonheidssalon, hier is tot 'n biblioteek. En dan verswakte sorg. Jy kan het hê in die eenheid of in die gemak van jou eie huis. So maak nou daar afspraak. Bel hulle die Bergvallei aftreenlandgoed en bespreek jou plekkie. Hulle is oop 7 dae per week van 8:00 die oggend tot 5:00 die middag.